してプログラム5番 1.5 時間クラスによりますフープとリボンの演技です。この演技は3月1日に行われた平塚市体操新体操フェスタで披露しました。人数も増えて13人になり、みんなで合わせて踊ることに苦戦しました。先生の容赦ない、はい、もう一回のコール、無言のまま準備する姿や、みんなでカウントを数えたり、確認したり、初めの頃よりできることが増えて、表情も豊かになりました。踊る楽しさが伝わるように披露します。それではご覧ください。Wat is jouw probleem? Je sê maar, sit nou met 'n groot dilemma. Al die auto's amper opgebrand. Weet maar wat jy kan en wil het. Gooi dit op die vuur en sien het. Maak die deure toe, bly binne. Maak vinnig want wie maak ons geskiedenis vandaag? Ons drink te veel, ons wacht te veel, ons laat in die middel van die nacht te veel. Vanmorgen begin ons maar net weer van vooraf. Ons drinken en ons doen te veel, hey. Kom ons drinken sommer al die wils. En aandag ons die moed, die drank te veel is hier genoeg hier. Zet jou linkervoet naar voren, met het in ons bloed geboren. Iets wat ons nooit zal verloren. En al wordt het donker buiten, hoor al wasem teen die ruiten. Kom ons drink op onbesluiten, hoe lyk het? Want hier maak ons geskiedenis vandaag. Ons drink te veel, ons wacht te veel, ons laat in die middel van die nacht te veel. Vanmorgen begin ons maar net weer van vooraf. Ons drinken en ons doen te veel, hey. Kom ons drinken sommer al die wils. Die aandag ons die moed, die drank te veel is hier genoeg hier.新体操は踊ることの楽しさを感じながらもリボンが絡まないようにしなければならなかったり、フープを落としてしまうかもしれないという緊張感を持って踊らなければなりません。頭や体を最大限に使うので体力も気力も必要ですが、 1.5 時間クラスはそこも養いながら今後も頑張っていきます。